1 2 3. Rustig. Welkom by nog 'n Storiebeer storie. Luister lekker saam. Lekker slaap, Otto. Dis die begin van 'n besige dag. Na ontbyt gaan Otto saam met sy ma inkopies doen. Daar is 'n lang lys goed wat hulle moet koop. "Dankie, Otto," sê Saartjie. "Ek sou dit nie alles sonder jou hulp kon doen nie." Na middagete gaan hy saam met sy pa parkie toe. "Hardloop, Otto," sê Barend. "Kom ons kyk wie's eerste daar." By die parkie klim Otto op die swaaye. "Hoor, pappa, stoot my hoor," roep Otto. Toe Otto en sy pa weer terug by die huis is, kom speel Sarah Seekoei, Koos Krokodil en Japie die Aapie wegkruipertjie. Uiteindelik begin dit donker word en Otto se maats gaan huis toe om te gaan slaap. Otto is ook reg om bed toe te gaan. Na aandete gaan maak Otto nog 'n laaste draai in die tuin. "Hallo Otto," sê 'n fyn stemmetjie. "Het jy kom speel?" "Nee, ek gaan nou slaap," sê Otto. "O," sê die mol. "Lekker slaap." By die visdammetjie hoor Otto 'n padda kwaak. "Hallo Otto, dis 'n lieflike aand om te swem." "Nee, dankie, nie vanaand nie. Ek gaan nou slaap," sê Otto. "Hoe hoe, hoe hoe," roep die uil. "Nag uil," sê Otto. "Wat bedoel jy met nag?" vra die uil. "Ek het nou net wakker geword. Ek het nog baie om te doen." "Liewer jy as ek," gaap Otto. "Dit was 'n besige dag." Otto gaan weer binne toe. "Nag almal," sê hy. "Lekker slaap, Otto." Otto gee sy pa 'n soen. "Dit was 'n lekker dag, pappa. Dankie dat jy my parkie toe gevat het." "Nag Otto," sê Barend. Saartjie kom gee vir Otto 'n nag sê soen in sy kamer. "Sal mamma vir my 'n storie lees?" vra Otto. Saartjie maak die boek oop en begin lees. Otto kruip al dieper onder die beddegoed in. Hy raak al vaker en vaker. En teen die tyd wat die storie klaar is, is Otto vas aan die slaap. "Kyk nou net so 'n hondjie," sê Saartjie sag. "Ek het die storie verniet gelees. Niemand het geluister nie." "Ons het," sê 'n stem. Saartjie draai om en sien die uil, die padda en die mol. "Dankie vir die storie, Saartjie," sê hulle. "Lekker slaap, Otto." Otto maak sy een oog oop. "Dankie, mamma," sê hy. "Nag almal." En hy raak weer vas aan die slaap. Fluit, fluit, my storie is uit.